Goeiemôre geliefdes. Dit is my verskriklik lekker om julle op hierdie nie so intens koue oggend te kan groet. Dit raak nou so lente, maar ek dink ek is dalk heeltemal te optimisties. Kom ons groet mekaar ook aangesien ons ook 'n lekker warm harte het soos wat die weer begin word. Jy is welkom nou iemand naby jou te draai, kyk hulle in die oë, sê vir hulle welkom hierso, maak dat jy seker dat iemand gesien is en hoor sommer wie wat jou naam van die buurman hier naby jou. Goed, so dit is belangrik dat elke narm ergens iemand gehad het wat hom of haar gegroet het, want ons is 'n geloofsfamilie wat vir mekaar omgee. Die Here sê in die woord wat elke van ons wat opkyk na enige struikelblok wat vir ons te groot voel, dat ons kan opkyk en vra, waar is God in hierdie story? Waar is God hierso vandag? Gee die Bybel vir ons die antwoord dat die Here is met ons. Hy is lief vir elkeen van ons. Ons hulp kom van hom af. Die een wat die hemel en die aarde geskep het. Die een wat van die begin af al met ons 'n plan gehad het. En wat ons nooit gaan laat gaan nie. Wat tot aan die einde van die wêreld toe sy plan gaan laat uitwerk. En dat hy ons sal vashou reg deur daai hele proses. So dit is my voorreg om elkeen van julle ook te mag groet in die naam van God ons Vader. Ek groet julle in die naam van God ons Vader. Die een wat vir ons elkeen so lief was, dat hy ons nie net geskep het nie, maar dat hy ook sy seun vir ons gestuur het. Ek groet julle in die naam van Jesus Christus, sy seun, wat ons so lief gehad het, dat hy juist sy eie lewe vir ons kom opoffer het. En ek groet julle in die naam van die Heilige Gees, wat vir elke oomblik van elke dag by elkeen van ons is. Weet dat God is lief vir jou. Kom ons sing saam, Franchal het vir ons 'n fantastiese lofprysing vanoggend. Ons gaan ons harte warm maak, net soos wat ons die vertrek gaan warm maak. En dan gaan ons sommer die hele Pieferreineveld warm maak met hierdie lofprysing wat ons nou gaan doen. Kom ons prys die Here se naam. Dankie Aline, goeiemôre allemaal. Ja, kom ons staan op. En ek dink al die kinders wat hier in die diens is, julle is baie welkom. Ek weet daar is bewegings met van die liedjies wat al ons maats ken. So as julle bewegings wil doen saam, wys sommer vir papa en mama en vir die ooms en tannies, as julle dit wil doen, dan kan hulle by julle leer. Okay. As julle wil hande klap, klap hande. Ons gaan sommer net fees vier vanoggend. Ons gaan ons. Sing it loud.
Sit, baie dankie.